Goeiedag in en om. Hoop alles gaan goed met julle. So, ons is vandag weer hier by PD Cycle. En ja, Saterdag gaan 'n ongelooflike lekker dag wees, want hulle het die eerste XCO hierso in Secunda. Ek dink dit gaan baie fun wees, maar saam met ons is Lawrence. So ek dink ons gaan net gou presies vir julle verduidelik wat alles gaan gebeur, hoe dit gaan gebeur, wanneer, waar, hoe, al daai tipe klas van goeters. So saam met my is Lawrence. Lawrence, sê hallo vir die mense. Hallo die mense. Ons stap maar sommer so, dan verduidelik jy. Ja, kyk, so baie belangrik is as julle ander kant toe kyk. Ek gaan net vir die kamera swaai. Ja, Right. sterretjies. Right, sien julle daarso? Daar is die badkamer, daar word twee storte aangebou daar. Daar is twee toilette vir die dames, daar is krippe vir die mans, maar dis nie al nie. Hier is die hotel en daar is Crawdaddies, so hulle het so 'n stuk of 15 of 20 toilette en jy kan lekker kos kry hierso of daarso. Ons het baie lekker kos, as julle sien op die advertensies. Ja. Ja, so as jy nou weer kyk, dan ons loop nou hier by die finish verby. Die timing tent gaan net hier links wees waar die PD Cycles vlaggie altyd is. Kom ek draai julle weer om. Ah, kom nou. Hulle wil nie draai nie. Hulle wil nie draai nie. Niks, hulle is Dis daar hy. hier. Let's go. Wys maar. Kyk, so daar is ons die timing tent. As jy bietjie regs gaan, ons staan nou in Ek is hom so wys met jou vinger. Ja, ons staan nou hierso binne-in, hier af. Daar ry jy, dan draai jy net voor die paadjie, dan kom jy hierdie kant toe, daarso waar my vinger nou is, dis waar die start is. So kom ons draai bietjie soontoe. So daar spring jy weg, dan gaan jy hier verby. Deur agter, sien julle daai groot oop stuk daar links teen die draad af? Nou daarso is nog so 100 van die start af, 150 meter voor jy 'n vernouing het, so almal kan lekker beklei vir 'n plek. Hier kom nou een van ons skills trainers hierso. Hy kom al die pad daar van Lykomusi af om die kinders te help 'n bietjie. So as jy nou daar kort draai waar hulle nou nie doen nie, kom jy oor die gras hier reguit waar ons staan, dan gaan jy verby hierso. Gaan die timing tent aan jou linkerkant wees en dan gaan jy oor die tydmatte wat jou tyd vat en dan gaan jy weer vir jou tweede ronde en jou derde en jou vierde ronde. So hoeveel rondes is daar? Die elites het 10, het nee, ek sou gesê 10, maar hulle het 6 rondes, dan is daar 5 rondes, 4 rondes en 3 rondes. Ek het nou die dag net een gedoen en ek was kusboude. Ja, soos ek sê, dis nie die mees tegniesste nie, dis die mooiste en die skoonste baan. Jy hoef nie hier papwiele te kry nie. Ons het al die doringkies opgetel en het vir jou by die wenstreep gesit laat as jy nou oorkom, jy kry 'n puncture, lyk jy soos jou hero van vandag. Maar ja, ouens, ek wil net vir julle sê, vertel vir al julle vriende, hierdie is dalk 'n XCO, die eerste een, maar is nie so moeilik nie. My laaitie van 6 ry vir ouetjies van 10 weg, want dit is lekker. Niemand hoef te val nie. Daar is 'n paar plekkies wat jy kan jump of oorry of rol, maar dis 'n gemeenskapsprojek ook. Hier kan jy lekker punte kry as jy 'n lang asem het en jy gaan moet fiks wees, maar enige ou met 'n helm en 'n fiets kan hom ry. Dit is nie so moeilik nie. Ja, ag, en ek dink ook veral wat julle nou hierso gedoen het. Dit is beautiful hierso. Jy het watervalle, jy het bruggies. Dit is ongelooflik mooi. Ja, en dan het ons skape. So jy moet as jy nie kan fluit nie, kan kom vir klasse 'n halfuur voor die tyd. Jy Sal gaan jy dalk weet. vir 'n skapie moet fluit. Die zebra sal wel toe wees, so dit gaan veilig wees, maar dit gaan vet pret wees. Yes. Lawrence, vertel my gou-gou goed wat die mense kan eet, parkeerarea, al daai tipe van goeders. Ja, so kyk, as jy nou hier agter ons kyk, daar so is so, ek dink 4 hektaar wat hulle vir ons skoon sny. Dit is hoekom my geraas daar so is en dit is letterlik 30 meter van die winkel en van die start af. So jy hoef nie ver te loop nie. Jy gaan net om die hotel ry. Dis vir parkering, vir kos. Ons gaan 'n kosstalletjie hê ook hierso waar die Ons wys gou vir die mense. Waar die afdakkie is, daarso gaan jy, wat jy gaan verwag is lekker prego rolls, regte boerewors rolls met ordentlike wors, nie cheap worsies nie. En dan 'n lekker curry en rys, koeldrank, sweeties, you name it. Ons het slushies, nuwe geure, ons het tot lekker roomys, wat jy noem daai O, sorbet roomys, lekker mangoetjie daarso en barista koffie. Ja, laat ek net gou-gou vir die mense hierso sê. Kyk. Slush puppies. Ek dink julle gaan nie heeltemal lekker wees as julle nie die mango proe nie. Die mango is vir my die lekkerste. En die cream soda as dat weer vir die kinders. Ek het nog nie die cream soda geproe nie. Ons moet maar 'n plan maak. Maar die mango is baie baie lekker. So ja, ek dink julle, dit gaan 'n ongelooflike lekker dag wees. Lawrence, baie baie dankie vir al die moeite wat julle ook hier ingesit het. Ek dink dit is fenomenaal. Ek dink as jy 'n fietsryer is, jy kan nie hierdie misloop nie. Hierdie gaan incredible wees. Ja, en as jy regtig wil, dan kan jy met 'n gravel bike ry. Dit is nie so moeilik nie, jy moet nou net skills hê. Ja. So, dit is vir almal gemaak van 6 jaar oud tot 90 jaar oud. So niemand het 'n verskoning nie. As jy 'n fiets het, tekkies en 'n helmet, dis die plek vir jou om te wees. Ja. So kom join ons hierdie Saterdag, ongelooflik lekker. Alles wat hierso is, kan jy kry en ek dink hierdie is definitief die begin van nog groot dinge vir die Hoëveld en vir baie. So ons sien verskriklik baie uit en ons sien uit om jou daar te sien. Julle moet kom. Ja, so onthou nou, 7 uur die oggend op Saterdagoggend is dit track practice vir die nippertjies en die sproks, dan is dit hulle resies. Lekker veilig laat die grootes saam ry en dan kan die grootes bietjie laat slaap. So hulle is dan nou na hulle wat hulle ook dan 'n lap practice kry en dan hulle resies. Maar Vrydag van 2 tot 5 kan jy hulle open practice kom doen sonder ambulans en al daai goed wat lekker is. Jy kan lekker lyne kyk. En dan 6 uur tot 7 uur het ons 'n informasie. So as jy 'n brief wil hê vir die trek en vir alles wat aangaan en van die reëls, jy's meer as welkom. Ek dink dis belangrik. Ek dink dit is Ja, is so maar vir veiligheid en vir dat jy nie hoef te wonder nie en dat daar nie vrae is intussen nie. So laat ons almal weet wat is veilig, wat is reg en dan kan ons dit almal geniet. So kom maak 'n draai Vrydag om te hoor en dan Saterdag, ons kan nie wag nie. Dit gaan baie baie lekker wees. Ja, so Vrydag verwag ons 'n bietjie reën, maar Saterdag 0.05 0.05, so ouens, dit gaan soos nou wees. Dis ideale weer en as hierdie plek nat word, nee, ry jy eers lekker, want dan is hy kliphard en daar's nie modder nie. Daar is twee waterpoeltjies by die rock garden en so, maar ek glo vir jou, as jy 900 cubics grys neergesit het en dit is mooi gekompakteer soos nou, Dan gaan hy werk. is ideaal. So ja, ons sien julle Saterdag. Moenie vergeet nie, dit gaan baie baie lekker wees. Lawrence, weer eens baie dankie vir jou, Virginia, hulle wat Dankie julle hier vir julle, gedoen het. En ons sien julle dan hierso Saterdag. Lekker.